'n gelyktydige toename in lone en 'n toename in belasting. Nou vir sekere vrae is dit net makliker om 'n grafiek te gaan teken. Wat is die effek van 'n toename in lone en 'n afname in belasting? Nou, ons werk in die ADAS model. Totale vraag en totale aanbod. En ons begin by 'n sekere prysvlak en 'n sekere ewewigsinkome. Nou het ons 'n toename in lone. Lone is 'n kostefaktor en daarom word totale aanbod beïnvloed. Die toename in lone word voorgestel deur 'n opwaartse verskuiwing van die AS-kromme. Ons kan reeds sien dat die prysvlak verhoog en die inkome vlak verminder. Hiermee tesaam het ons nou 'n toename in die belastingkoers. Belasting? Ja, dit verminder besteedbare inkome, daarom verbruikers het minder om te bestee en totale vraag verminder. Weereens voorgestel deur 'n linkswaartse verskuiwing van die AD-kromme. Nou sien ons dat die prysvlak daal, inkome vlak daal verder. Wat weet ons? Nou, ons kan sien dat die inkome vlak definitief gaan verminder, maar die effek op die prysvlak eers verhoog dit en dan verminder dit. So ons is nie seker, as ons nie seker is oor wat die relatiewe verskuiwings in vraag en aanbod krommes is, oor wat die uiteindelike effek op pryse gaan wees nie. Die effek op pryse is onseker en ons kan met hierteenoor met groot sekerheid sê dat die inkome vlak wel gaan verminder. Dis wat ons weet korrek is. Weereens, nou moet ons net gaan kyk en in hierdie stellings gaan soek watter een is korrek. En stelling 4 geef ons die korrekte antwoord. Sal 'n onsekere gevolg op die prysvlak hê, maar produksie sal verminder.